Vanaand is 'n baie sensitiewe onderwerp, veral in ons land. 'n Baie sensitiewe onderwerp. En ek wil niemand in die gesig vat, nê? En ek wil niemand seer maak, nê? Maar ek wil ook reguit praat, want dis al maniere hoe ek kan praat. Ek het maar so uit die vorm uitgekom. En wat jy sien is maar wat jy kry. En ek kan dit nou nie verander nie. So as jy 'n bietjie ontstel raak, sommige van julle, dan kyk tog mooi daarna, dink daaroor en bid daaroor. En dan kyk ons waar ons uitkom. Vandag in ons land is daar, en nie net ons land nie, wêreldwyd 'n beweging na hierdie konsep, en dit het ook te maak met die dispensasie leerstelling wat 96 of meer % van die Christendom behels, dat ons verstrengel is met Israel. Sommige sê dat hulle spesifiek aan die stamme van Israel behoort en dat verlossing gekoppel is aan hierdie dinge. En dan is daar 'n komplekse teologie wat daar rondom gebou word met baie, baie verskillende aspekte, verskillende groepe met verskillende nuance wat saam met hierdie verskillende teologieë gaan. Is daar so 'n ding soos 'n letterlike Israel-visie vandag of is daar nie so 'n ding nie? Dit moet ons baie duidelik verstaan, want anderste kan ons dalk 'n probleem optel. Romeine 11 vers 26. Ek is jammer ek het nie tyd gehad om hierdie goed alles in Afrikaans te sit nie. Dit sou so lekker gewees het. Maar nou ja. Ek lees dit daarom in Afrikaans, nê. Hulle sal my seker kap op my Bybelvertaling. Maar ek probeer my bes en ek probeer om dit vinnig te doen. Hier sê Paulus, en so sal die hele Israel gered word. Want dit staan geskryf, daar kom uit Sion 'n verlosser en hy sal die goddeloosheid van Jakob verdryf. Noem dit maar 'n parafrase van die Bybel. Die teks is daar in Engels as jy dit wil sien. So die hele Israel gaan gered word. Wonderlik. So as ek deel is van Israel, is ek gered. Dan sê hy in Romeine 10 vers 1, broeders, my hartsverlange en my gebed tot God is vir Israel, dat hulle gered mag wees. Oeps, dit sê ons nou iets anders, nee. Hier is dan nou 'n moontlikheid dat jy dalk nie gered gaan word nie. In die eerste teks is daar 'n redelike ferm gedagte dat jy gered sal wees. Nou, al twee hierdie tekste kan net al twee waarheid wees as jy 'n spesifieke konsep van Israel het. As jy Israel is, wat is die voorwaardes om Israel te wees? En as jy daaraan behoort, dan sal jy gered word. Maar alles wat Israel is, gaan nie noodwendig gered word nie. Is dit hoe mense dit kan sê? Goed. Nou, die wêreldse kerke, en ek is jammer dat ek altyd hierdie man moet wys, maar die Bybel het ons baie te sê oor hom. En die reformatie het hom baie duidelik uitgeken as die baas van die plaas, wat hierdie dinge gaan bewerkstellig. So ek het nie 'n keuse nie, ek moet hom maar wys. Is nie dat ek hom wil kap nie, maar hy is nou net daai uiterste teenpool wat nou juis wys waarheen ons op pad is. Hier is die manne wat gesê het, ons moet die Joodse geloof omhels en inkorporeer as 'n eenheid in die Christendom. Die twee is onafskeidbaar. En dus praat ons van die Judea-Christen-kultuur. Judea-Christian culture. En omdat daar gemeenskaplike oorsprong en erfenis is,
is hulle gekoppel aan mekaar en dit kan nie van mekaar geskei word nie. So, Paulus Johannes Paulus is die eerste een wat gesê het, goed, kom ons omhels die Joodse geloof. Hy sê die Joodse geloof is nie eksentriek tot ons nie, maar in 'n sekere wyse intrinsiek. Met die Joodse geloof het ons derhalwe 'n verhouding wat ons met geen ander geloof het nie. Dis interessant. Ja, dis waar, dat die oorsprong van die Christendom gekoppel is aan die Joodse geloof en aan die Jode. En dan sê hy in die groot sinagoge dat God se verbond met die Joodse volk onomkeerbaar is, dat dit vas is, dat dit onterugtrekbaar is, dit is vir ewig. En waar haal hy dit vandaan? Uit die Bybel verse aangaande Israel. Maar die vraag is, is Israel nou 'n letterlike Israel? Of is Israel dalk 'n figuurlike Israel? Nou die moderne teologie sê dit is 'n letterlike Israel. Nou die nasie Israel soos ons hom ken, wanneer het hy ontstaan? Was dit nie 49 daar rond nie? Daar of 48, daar rond het hy ontstaan. So, die nasie bestaan nou as 'n letterlike nasie. Nou is dit so, dat ons verbind is, soos 'n Siamese tweeling, en is dit so, dat hierdie verbond onherroepelik is? Of is die verbond dalk op 'n manier ver Israel met 'n ander definisie. Ons sal moet kyk na die Bybel. Hierdie is Rabbi Jacobs, nadat die paus sy toespraak gehou het, het hy dit te sê gehad. And in 1965, Vatican II changed that. Jacob says the Second Vatican Council marked an historic turnaround for Catholic-Jewish relations. And he says John Paul II has done extraordinary things to show respect for Judaism. He was the first pope to visit a synagogue. No pope in Roman history had ever done, has ever done, what he has done. It gives all Jews a feeling that for the first time in Christian church history, Judaism is appreciated as having its own integrity and is not demeaned. I think it's a tremendous privilege to meet this extraordinary pope. So hier van die Joodse kant, dankie tog, uiteindelik sien die Christendom 'n bietjie lig. Nou wat sê Vatikan II? Want hy het mos nou gesê Vatikan II, die konsiel van die Romeinse Kerk, het hierdie dinge bepaal. Nou hier is die Joodse vraag by Vatikan II. Die verbinding, die bestaande verbinding tussen die Christen liturgie en die Joodse liturgie hou ons in gedagte. Om die Joodse Christene verhouding te verbeter, is dit belangrik om in aanmerking te neem die gemeenskaplike elemente van ons liturgie en die lewe van ons liturgie. Formules, feestdae, rites, etc. Waaraan die Bybel 'n besondere aandeel het. So wat het ons in gemeen? Liturgie. Wat het ons gesê, wat is liturgie? Alles wat gebeur behalwe die woord preek. So ons het baie dinge in gemeen, sekere feestdae kan ons oorkoepel en so voorts. Oké. Okay. Christene moet derhalwe strewe om 'n beter verstandhouding te kry van die basiese komponente van die religieuse tradisie van die Jode. Hulle moet strewe om te leer wat die essensiële eienskappe is wat die Jood definieer in die lig van hulle eie godsdienstige
ervaring. Okay. So ons het liturgie ingemeen en die Christen moet nou gaan studeer wat is dit wat die Jode het wat ons aan mekaar koppel. Vatican II document sê die geskiedenis van die Jode het nie geëindig met die vernietiging van Jerusalem nie. Maar dit het aangehou om 'n eie soortige tradisie, religieuse tradisie te ontwikkel. Wat is die woord wat daar gebruik word? Tradisie. En omdat ons glo dat die belangrikheid en die betekenis van daardie tradisie diepgaande beïnvloed was deur die koms van Christus, is dit nietemin ryk aan religieuse waardes. En dis 'n baie snaakse gedagte hier. Wat as daardie feeste eintlik 'n vooruitskouing was van Jesus se bediening en vervul is in Jesus se bediening? Soos die Pasgalam byvoorbeeld. Die Pasgalam is 'n tipe van wie? Van Jesus. Die lam wat sonder gebrek moes wees, die lam wat sou sterf, die lam waarvan geen been gebreek mag word nie. Dit was 'n tipe van Jesus. So Jesus het daai tipologie vervul. Om daai fees nou weer te hou, is om te sê dat ons nog 'n verwagting het van die Messias wat moet kom. Reg of verkeerd? Goed. So, hulle sê nou, nee, wag 'n bietjie. Daar's nou wel 'n Jesus wat hier betrokke is, maar hierdie ding is so ryk, dit gaan voort. OK, daar's 'n bietjie van 'n probleem. So, wat is daar wat ons kan doen en gaan dit hierdie Joodse Christen verhoudings? Wel, ons moet 'n paar spesialiste kry. Jy weet, sommige van die slim teoloë moet ons kry. En hulle moet nou 'n bietjie besig gehou word met eksegese en sosiologie. So, waar is ons gekoppel in terme van eksegese en sosiologie? Die Bybel sê, hierdie skrif getuig van wie? Van Jesus. Maar lyk vir my ons het nou 'n nuwe eksegese nodig sodat ons hierdie probleempie 'n bietjie op sy kan stoot en nog steeds voort kan gaan in liturgie, wat die liturgie betref, enig kan bly. En so gaan dit aan, so sê hulle, kom ons kry 'n bietjie samewerking met die Joodse geleerdes en ons kyk of ons die saak kan beredder. Goed, van daardie begin af, dis 'n snaakse begin. Het Israel vir die paus gesê, kom kuier maar in ons land, in die heilige land. Nogal heilige land. En die paus het toe gegaan, en hy het daar op sy troon met sy onderste bo kruis gaan sit, en op die Olyfberg, en daar het sy nonne hulle self vertoon, en groot blydskap het geheers. Hy sê nou wel, die kruis is onderste bo, omdat Petrus onderste bo gekruisig is, maar enige okkultis sal weet dat die onderste bo kruis het ook 'n ander betekenis. So terloops. Nou Malachi Martin, die pontifikale professor, hy is ook dood onder snaakse omstandighede, skryf in Keys of this Blood, bladsy 291, die Jode moet verwyder word van hulle apartheid, van hulle afgesonderdheid, van hulle afgesonderdheid. En die eerste slagoffer sal hierdie afgesonderdheid wees. Hulle mag nie meer afgesonder word nie, hulle is nie op hulle eie geloof daar nie, hulle moet geïnkorporeer word. So wie is die dryfkrag agter die inkorporering van die Joodse konsepte in die Christendom? Help my hier. Die pausdom. Die pausdom met Vatican II. Nou vanaf Vatican II, wat begin het in 1962 en van toe af aangegaan het, het die wêreld dramaties verander wat profetiese uitleg en sienswyse rondom hierdie ding betref. So, wie is die dryfkrag daar agter?
Dit kan ons mos vra. Nou ja, Ratzinger was ook betrokke by hierdie saak en Ratzinger sê, na Auschwitz moet ons besef, ek vat dit maar so, parafeer dit maar so. Hy sê, na Auschwitz moet ons besef dat wat daar gebeur het, 'n verskriklike ding is. Ja, dis waar. Dit was 'n verskriklike ding wat daar gebeur het. En ons moet versoening kry. Want wat gebeur het, hulle het probeer om die ideologie van die Joodse geloof te probeer vernietig. Maar, hulle het ook probeer om die Christendom in die Joodse erfenis in vraag te stel. So, Auschwitz is nou 'n verskoning om reg te maak wat verkeerd is. Maar ek glo, hulle bou 'n verkeerde konsep op 'n verkeerde ding wat hulle daar gedoen het. So ons moet 'n nuwe dryfkrag hiervoor hê. Maar nou moet julle mooi verstaan. Die Joodse geloof aan die een kant, orthodox, verwerp Jesus Christus geheel en al. Hy is nie die Messias nie. Hy was 'n bedrieger. Hulle verwerp hom. Aan die ander kant het ons nou 'n beweging, die Messiaanse beweging. En daardie Messiaanse beweging is daar ook verskille. Sommige verwag 'n Messias wat kom en baie van hulle is bereid om te sê dat Christus hierdie Messias was en dat hulle hierdie verwagting het van 'n wederkoms. So nou het ons 'n mooi brug tussen die twee godsdienste. Maar hier is die probleem. Die verwagting selfs van die Messiaanse Jode is nie dieselfde verwagting as die verwagting van die Christen nie. Met ander woorde, die persoonlike Christus wat verwag word, is 'n ander figuur as die Bybelse Christus. Kom ons kyk. Ratzinger het die voorwoord geskryf vir 'n dokument, The Jewish People and Their Sacred Scriptures in the Christian Bible. Dit was deur die pontifikale Bybelse kommissie geskryf in 2001, so die huidige paus was diep betrokke. Hy skryf daar, met die goedkeuring van die huidige paus, dat die Joodse messianiese verwagting nie verniet is nie. Dis baie interessant. So vir die Jode wat Christus as Messias verwerp, hulle het 'n messiaanse verwagting en hulle verwag 'n Messias gaan kom, maar daai Messias gaan nie Christus wees nie, hy gaan nie Jesus wees nie. Nogtans sê die paus dat hierdie verwagting is nie verniet nie. OK. Is bietjie verwarrend, kom ons kyk 'n bietjie verder. Dit kan vir ons Christene 'n kragtige stimulus wees om lewendig te hou die eskatologiese dimensie van ons eie geloof. Wat maak het nou saak as ons Jesus 'n ander een is as hulle sin? Ons het daarom 'n messiaanse verwagting. Hulle het 'n messiaanse verwagting. Maak nie saak wie die persoonlikheid daar is nie, ons is tog een. Soos hulle het ons ook 'n verwagting. Die verskil is net dat vir ons het hy al gekom en vir hulle moet daar nog die dinge moet nog gebeur, hy moet nog kom. Stem julle saam dat dit is 'n baie snaakse ideologie. Maak nie saak wie jy verwag nie, solank jy verwag. Interessant. Die Talmud en Jesus. Sanhedrin 43a, hier sê hulle, dat hulle Jesus gehang het op die Pasga. En dan volgens Joodse wet, moes daar vooraf so 'n gebeurtenis, afkondiging, 'n aankondiging plaasgevind het, 40 dae lang, en volgens die Talmud het dit gebeur, wat natuurlik nie in die Bybel staan nie, en daar het 'n gesant vooruit gegaan, en hy het geskree, dat hulle hom gaan stenig, want hy het heksery bedryf, en hy het Israel probeer oortuig om afvallig te word, en sovoorts, en toe het hulle hom gehang op die aand van die Pascha. En was daar iemand wat hom sou verdedig het? Nee, daar was niemand nie, want
Hy was nie verdedigbaar nie. In elk geval het hy politieke verbindings gehad. Die Bybel sê niks daarvan nie. So dis 'n baie interessante ding. Samuel B. Nahami, Sanhedrin 97b, sê, daar is 'n vloek op hulle wat die einde probeer bereken. Nou, dis 'n verwysing na die boek Daniël, waar die profetiese woord in Daniël hoofstuk 9 baie presies en pertinent op net een Messias wys, en dis Jesus Christus. Want die tyd waarin daardie Messias sou kom pas net met die voorspelling van Jesus, en daar's 'n hele DVD daaroor, ek kan daai kan jy ook gaan kyk op my DVD reeks. Want hulle sê die tyd het gekom, maar die Messias het nie gekom nie, hy sal dus nie kom nie. Met ander woorde, vervloek is hulle, wat hierdie tyd bereken, en sê, ons het die Messias gemis, hy gaan nie meer kom nie. Want die Jode sê, hy gaan ons nog kom. So, wat is die einde, en wanneer sal het praat? Hy sê, die beenere van hulle, wat die einde bereken, wat sê dat die tyd gekom het, en dat hy nie gekom het nie, en dat hy nooit sal kom nie, maar wag vir hom, die vloek is op hulle beendere, want het staan geskrewe, hy vertraag sy wederkoms. So die Jode is heeltemal bewus daarvan, dat die profesie in Daniël in vervulling gegaan het, en dat het nie gebeur het nie, dat hulle daai tyd gemis het, en nou sê hulle, nou ja, hy vertraag maar net sy wederkoms. So moet ons die verwagting hê, moet ons wag vir die wederkoms, wat moet gebeur? Die skrif sê, ons moet maar wag, Sanhedrin 97b sê, hy het nie gekom nie, want ons was nie reg nie, ons gaan nou deur 'n loutering, en dan sal hy kom. So hulle verwerp Daniël, en hulle gaan aan. Nou die Joodse messiaanse vooruitsig, is dat hulle diegene wat nou die Jesus figuur aanvaar, volgens hulle nou, is dat hulle die Messias, Yeshua, verwag. Nou wie was die letterlike Yeshua? Volgens hulle was hy 'n Farisee van die skool van Hillel, dis nou hulle messiaanse doktrine. En hy, as hy weerkom, sal die Joodse nationalistiese ideale vervul. Nou moet julle mooi verstaan wat hier aangaan. Wat se Messias verwag hulle? 'N Messias wat die nationalistiese ideale gaan vervul. En wat is dit? Dat die staat Israel die wêreld sal regeer, en die Messias sal gaan sit op daardie troon in die letterlike Israel en sal regeer. En dit sal die koninkryk wees. Dit is die messiaanse verwagting van die messiaanse Jode. OK? So die messiaanse Messia, hy is betrokke by die Jode, Judasme. En hy is betrokke by nasionale verlossing. Die land se mense gaan verlossing ondervind. Hulle is onderdruk, hulle gaan vry word. Daar kom nasionale verlossing. Die Bybelse Christelike Messias, aan die ander kant, hy staan vir individuele verlossing. Ons gaan voor hom staan, volgens die Bybel, en elkeen word geoordeel volgens sy dade. Reg of verkeerd? So nou het ons twee konsepte. Nasionale verlossing en individuele verlossing. Nou in ons land is daar ook groepe wat wag vir nasionale verlossing, ja of nee? Ja. En om te kwalifiseer daarvoor, moet hierdie Messias ook betrokke wees by hulle, en derhalwe moet hulle letterlik deel wees van Israel. Dis die teologie. Dis die teologie, nou moet ons weet, is dit Bybels of is dit nie Bybels nie?
Lukas 17, 20 tot 21. En toe vra hy vir die Fariseërs, wanneer die koninkryk van God sou kom? En hy het vir hulle geantwoord, die koninkryk van God kom nie deur observasie nie. Let mooi op hierdie teks. Hulle sal nie sê, hier is hy of daar is hy, want die koninkryk van God is, waar? Binne in julle. So die messiaanse verwagting destyds was, die Messias sou kom om nasionale verlossing te bring. Het Jesus vir hulle nasionale verlossing gebring, ja of nee? Nee. Hy het vir hulle individuele verlossing gebring. As julle in Christus is, dan is julle nasate van Abraham. So individuele verlossing. Jesus sê vir die Fariseërs pertinent, die koninkryk gaan nie kom deur observasie nie, want die koninkryk is binne in julle. Die keuse lê hier. Nou, nationalistiese vooruitsigte vir die Messias. Gaan het kom deur observasie? Natuurlik, elke oog is vandag in die evangelikale wêreld op die televisie. Wat kyk hulle? Wat in Israel aangang? Dis vir hulle baie interessant. Hoekom? Want hulle wil sien wat gaan daar gebeur, want wanneer gaan hierdie dinge gebeur? So waarvoor wag hulle? Hulle wag vir daai koninkryk en hulle wil deur observasie kyk wanneer dit gaan gebeur. Jesus het gesê dit gaan nie so kom nie. So ek glo, hulle kyk na die televisiestel vir nie. 2 Korintiërs 3:14. Maar hulle verstand was verblind. Is dit nie verskriklik nie? Want tot op hierdie dag is daar hierdie veil, hierdie voorrang nog nie weggeneem nie. Hy is nog steeds daar in die lees van die Ou Testament. En daardie voorrang is Christus. Christus is die steen des aanstoots. Christus is die probleem. Christus kom van individuele verlossing. Hulle soek hom nie. Hulle soek nasionale verlossing. Verlossing van verdrukking, verlossing van hulle probleem. En daardie steen des aanstoots vandag nog steeds is die Bybelse Christus. Ons kan hom nie aanvaar nie. Hy moet weg, hy moet waai. So die Bybel, die Hebreëse Bybel, was nie oor Israel en sy nasionale erfenis nie, maar het was oor die Messias. En elke bladsy in die Bybel getuig van die Messias. En die beloftes moet gesien word net in die lig van die Messias. Maar nou moet hierdie goed geskei word. Die Jode het Israel, nasionale Israel, gekies bo die Messias. Dis wat hulle destijds gedoen het. Hy was die prins van die vrede en sy koms was soos 'n swaard wat uit sy skede uitgetrek word. Die koninkryk wat hy gekom het om op te stel was presies die teenoorgestelde wat die Jode verwag het. Skryf hierdie protestantse skrywe in 'n boek Desire of Ages. Hulle het verwag, hier kom hy om hulle nasionale verlossing te gee en hier hang hy aan 'n kruis, te vergeefs. Maar deur daardie sogenaamde nederlaag het die grootste oorwinning in die geskiedenis van die heelal gekom. Dis 'n wonderlike verhaal. Nou die Christendom vat hierdie konsep wat destyds vir die Jode gegeld het, en hulle bring het in die hede. Nou het ons dispensasie leerstelling. Die ganse evangelikale wêreld, die ganse karismatiese wêreld, die ganse baptiste wêreld,
Hoeveel van die Christenkerk is dit nou eindelijk? Het is omtrent allemaal, nee. Hey, daar bly net so een knakkie oor, en die knakkie is so verward, hulle weet nie waar jy nie. Die hele groep Christene hang vandag aan die dispensatie leerstelling. En waar kom het vandaan? Uit wat er stal kom die dispensatie leerstelling? Uit die Rooms-Katholieke stal. Dis een Jesuïtiese leerstelling. Alcasa Ribera, preterisme, futurisme, Jesuïtiese leerstelling, met bijvoegings deur die briljante kardinale van die Vatikaan. En die Christendom vat die theologie en slik het geheel en al in. Twee voels met een klap, vereniging van al die kerke en die pausdom is los van die antichrist titel wat die reformatie vir hom gegee het. Verskriklik. Kom ons kyk wat glo dispensatie mense. En ons gaan hier na Louis F. Chafer, een van die groot voorstanders van hierdie leerstelling, soos wat het nou in die wêreld en in die Amerikaanse kerke verkondig word. Die dispensationaliste glo dat deur die eeuwe God het hy twee afsonderlike, duidelike doel witte gehad. Een, wat te make het met hierdie aarde en aardse mense en aardse doelwitte, en die ander ene, hemelse mense en hemelse doelwitte. Ok, nou kom ons kry dit nou net duidelik. So in die verlossingsplan is daar twee doelwitte. Een te make met die aarde, wat hier gaan gebeur, en die ander ene wat te make het met die hemel en hemelse dinge. Goed. Ryrie skryf, die kerk in geen sin vervul in enige sin die beloftes aangaande Israel. Die kerk, eeuw, is nie in Godse program vir Israel. Dit is een interkalasie. Ok. So as daar letterlijke beloftes is vir een aardse Israel, en is onomkeerbaar, soos die paus sê, onherroepbaar, dan gaan die beloftes van Israel deur, maar nou het daar iets gebeur, Jesus het gekom, probleem. Want na Jesus' komst het die kerk ontstaan. So die kerkperiode, wat is dit nou? Is dit nou een ander verlossingsplan? Ja, het is een verlossingsplan wat te make het met jou verhouding en hoe jy hemel toe gaan, en die kerkperiode is een interkalasie, hy is daar ingedruk. Gelukkig gaan hy verwyder word. Hoe word hy verwyder, volgens hierdie theologie? Deur een wegraping, poeps, weg is die kerk, kling, dan het ons weer Israel. En dan gaan die belofte van Israel voort, en dan gaan fase 2 in vervulling. Het is een wonderlijke theologie, mense. So, as jy nie deel is van die ander ene nie, dan is jy daak gelukkig om deel te wees van die ander ene. En jy het twee methodes om verlossing te ontvang. Een nationale verlossing en een kerkverlossing. Het is fantastisch. Hulle skryf, konsekwente literalisme is die hart van dispensationalistische eschatologie. Wat beteken dit? Wat jy daar lees in die Bybel, elke woord moet letterlik in vervulling gaan. Typologie word buiten rekening gelaat, voorwaardelike profesie word buiten rekening gelaat. Is daar iets soos voorwaardelike profesie in die Bybel, ja of nie? Natuurlijk. Jona gaan na Ninive. Ninive, jy gaan val 40 dae en jy is in jou kanon. 40 dae later, het Ninive geval, ja of nie? Nee, hoekom? Want daar was een voorwaardeliks aspek betrokke aan die profesie. Bekeer julle of? Het julle self bekeer? Ja. So, Jona was
ontsteld, want hy het geglo, hulle gaan sê, hy is 'n valse profeet, want wat die profeet sê, moet mos waar word. Toe gaan lê onder sy boompie, tot die wurmpie sy boompie opgevreet het, nê? So die voorwaardeliksaspek word verwyder, die tipologiese aspek word veronagsaam, die hele teologie word verletterlik. Hier's 'n krisis. Dit beteken dat alles wat jy in die Ou Testament lees, letterlik in vervulling gaan gaan. Sonder dat die Nuwe Testament 'n vertolking van daardie profesie mag gee nie. Dis 'n nagmerrie. Dit beteken dat Christus letterlik op die troon, of die Messias, letterlik op die troon van Dawid moet gaan sit, en dat die nasies Edom, Moab, Ammon, almal moet herreis, want hulle moet 'n letterlike Israel dien. Hulle bestaan nie meer nie, maar hulle sal moet kom. Hulle sal moet kom, want dis mos nou letterlik. So kom ons kyk na Hebreërs 8 vers 1. Nou die dinge wat ons van gepraat het, hier is die som. Ons het 'n hoë priester, ons het so 'n hoë priester, wat sit aan die regte hand van die troon van majesteit in die hemel. So die aardse hemels, die aardse priester was 'n type van Jesus. Dis die vertolking in die Nuwe Testament. Jesaja. Maar hulle sal vlieg op die skouers van die Filistyne na die weste toe. Hulle sal vernietig na die ooste toe, saam met hulle, of hulle saam vernietig na die ooste toe. Hulle sal hulle hand op Edom en Moab lê en die kinders van Ammon sal hulle gehoorsaam wees. Nou wat sê 'n letterlike vervulling? 'n Letterlike Israel moet hierdie nasies vernietig en hierdie nasies moet Israel dien. Dis die letterlike vervulling. Alle oë op Israel, gaan dit gebeur. Hebreërs 13 vers 14, want hier het ons geen voortdurende stad nie, maar ons wag op een wat sal kom. Hebreërs 11 vers 10, want hy, Abraham, het vir 'n stad gewag, wie se fondasies en wie se bouer en maker God self is. Wat is die Christen verwagting? 'n Hemelse stad wat God maak. Wat is die literalistiese verwagting? Die stad daar, Jerusalem, die letterlike Jerusalem, moet letterlik geregeer, moet letterlik regeer. Nou hier is my vraag aan julle. Het Christus twee bruide? Of het hy een bruid? Wanneer hy kom, gaan hy sy bruid haal, ja of nee? Goed, maar volgens hierdie ideologie, ek wil dit amper nie as 'n teologie noem nie, moet hy twee bruide hê. Hosea 2 vers 19, en ek sal jou betrouth, in die huwelik bevestig, aan my vir ewig, in regverdigheid, in geregtigheid, in loving kindness, in 'n liefdevolle teerheid en genade. So hier is 'n bruid. Dit staan in die Ou Testament. So wie is hierdie bruid? Volgens die literalistiese uiteensetting, wie is daai bruid nou? Letterlike Israel. 2 Korintiërs 11 vers 2. Want ek is jaloers oor julle met 'n goddelike jaloesie, want ek het julle aan my, wat? Verbind, getrou as het ware, een huweliksmaat, een man, een. En ek het julle getoon as 'n kuismaagd vir Christus. Wie is die bruid hier? Die kerk. Het Christus twee bruide, ja of nee? Hy kan nie twee bruide en hy kan net een bruid hê. So, hier het ons nou 'n probleem, want volgens hulle teologie is daar twee bruide. Handelinge 13 vers 32. Die belofte wat aan ons vaders gemaak het,
wat aan ons vaders gemaak het, God het hulle vervul aan ons, die kinders van die vaders, en hy het Jesus Christus opgewek, soos wat het in die skrif staan, in die tweede psalm, jy is my seun, vandag het ek jou begotten gekry. So hier het ons 'n probleem. Die beloftes aan die vaders is vervul in wie? Aan wie? Deur Christus aan die kerk. Galasiërs 3:22. Wat sê die skrif hier? Maar die skrif het veronderstel, onder sonde, dat die belofte die geloof in Christus Jesus gegee gaan word aan hulle wat glo. So hier sê die Bybel, die belofte is altyd in vervulling deur Christus. 2 Korintiërs 1:20. Al die beloftes van God in hom is ja en amen. So die Bybel sê dat die beloftes aan Israel moet altyd in die lig van die Messia gesien word. En net in hom gaan hulle in vervulling. So wanneer hy 'n belofte maak van 'n koninkryk wat gaan kom, wat nie gaan kom deur observasie, maar van binne, dan is dit as jy hom ontvang, is jy erfgenaam van hierdie koninkryk. En die stad, wat hierdie koninkryk se hoofstad gaan wees, is 'n stad wat nie deur mense gebou is nie. Is dit Bybels, ja of nee? Goed. Dit is belangrik dat ons dit verstaan. Julle is nie meer diensknegte nie, maar seuns. En as julle seuns is, dan is julle erfgename van God deur wie? Deur Christus. Maar in hierdie ander stelsel is daar 'n verwydering van hierdie teologie. Goed, kom ons kyk na die tempel. Wat is die verwagting van die dispensasie leerstelling? 'n Letterlike tempel. Ons het reeds gesien wat die reformatie mense gesê het daaroor. Matteus 23:38. Jou huis is vir jou woes en leeg. 1 Korintiërs 3:16, weet julle nie dat julle is die tempel van die lewende God en dat die Gees van God in julle woon nie. Wie word nou die tempel? Die kerk. Maar volgens die dispensasieleerstelling moet jy nou twee tempels hê. Jy moet 'n letterlike een hê en jy moet 'n figuurlike een hê. Hier, twee bruide, twee tempels. Hier's 'n probleem. As die huis woes en leeg is, hoeveel is daar oor? Niks. Wat was die doel van Israel? Jesaja 49:6. Julle moes diensknegte wees om die stamme van Jakob op te rig en die restore the preserved of Israel, om te restoreer die oorblyfsel as het ware van Israel. Ek sal vir julle gee as 'n lig vir die heidene, sodat julle my verlossing tot aan die einde van die aarde kan verkondig. So wat was die doel van Israel? Presies dieselfde as die doel van die Nuwe Testamentiese kerk. Hy wat nie in hom glo nie, is veroordeel, maar hy wat in hom glo, is nie veroordeel nie. Daar sê die Bybel dat verlossing is in Christus alleen, en dat die evangelieverkondiging in die Ou Testament was maar net in tipe. Deur die lam en deur die offerstelsel verwysende na Jesus. So jy kan nie Jesus verwerp nie en dan nog steeds die verlossing kry nie. Matteus 12:30. Hy wat nie vir my is nie, is teen my. Hy wat nie saam met my versamel nie, hy versprei of hy jaag hulle weg. Johannes 10:16. Ek het ander skape wat nie van hierdie groep is nie en ek moet hulle ook bring sodat daar een herde is. En een herde en een kudde, daar sê, dankie vir die woord, help my hier met die Afrikaans, moeilik om die goed so uit die vuis uit te vertaal. Een kudde, so hoeveel kuddes is daar? Een,
Dan gaan nie twee wees nie. Dan gaan nie 'n letterlike en dan 'n figuurlike of 'n geestelike een wees nie. Daar's net een. Dis net een kudde. Dis 'n probleem hier. Goed, so die Here gaan hulle almal versamel sê Jesaja 56 vers 8 en hy gaan hulle almal na hom toe vergader. 2 Petrus 2 vers 1. Daar was 'n tyd toe daar 'n volk was wat nie 'n volk is nie, maar nou is hulle 'n volk. Hoekom? Omdat hulle Christus aanvaar het. Handelinge 13, 32 tot 33. Ek gee vir julle 'n blye boodskap dat hierdie beloftes wat aan die vaders gemaak is, nou vervul is in julle. So is hier 'n geestelike Israel, ja of nee? Diegene wat Christus aanvaar word nou 'n geestelike Israel en die beloftes wat aan letterlike Israel gegaan het, gaan hier aan geestelike Israel. Die voorwaarde is aanvaarding van die Messias. Daar kom 'n letterlike koninkryk, maar dis 'n koninkryk wat God gaan opstel en nie mense nie. So, Handelinge sê ons het hulp gekry van God tot op hierdie dag en ons getuig gaan groot en klein en ons sê niks anders as wat die profete en Moses gesê het, dat Christus sou kom, dat hy sou ly en dat hy sou opstaan uit die dode en dat hy 'n lig sou wees aan die heidene. So is die heidene deel van hierdie belofte, ja of nee? Absoluut. Absoluut. Galasiërs. Nou, broeders, soos Isak was, is julle kinders van die belofte. So die kerk word kinders van die belofte. Galasiërs 6:15. Want in Christus is daar geen beteken die besnydenis niks nie. Want die onbesnydenis en die besnydenis is dieselfde nou. Daar is 'n nuwe kreatuur, 'n nuwe skepping. Galasiërs 6:16. Baie belangrik. En diegene wat volgens hierdie wet wandel, vrede op hulle en genade op die Israel van God. Wie is Israel? Almal wat Christus aanvaar. So, wat is die voorwaarde vir verlossing? Kom ons gaan na Romeine 11:23. Julle moenie in ongeloof bly nie. Julle kan ingeënt word, want God is in staat om julle weer in te ent. Vers 12 hoofstuk 10. Daar's geen verskil tussen die Jood en die Griek, want dieselfde Here is ryk oor almal wat na hom roep. So almal is een. So as jy 'n Griek was en jy aanvaar Christus, dan word jy erfgenaam volgens die belofte en jy word Israel. Hierdie skrywer sê die Ou Testament en die Nuwe Testament is onafskeidbaar wat hierdie leerstelling betref. Die Jode het gesê net die Ou Testament. Sommige Christene vandag sê net die Nuwe Testament. Die twee gaan saam. Die nuwe ene gee die uitleg vir die ou ene. Eusebius het gesê daar's 'n geestelike Israel, want hy het gesê toe die geestelike saad van Abraham na Pella gevlug het. Verskoon my, wie het na Pella gevlug? Die Christene. Die Christene. So toe die geestelike saad van Abraham na Pella gevlug het, na die ander kant van die Jordaan, daar het hulle veiligheid gevind en hulle kon hulle meester dien op sy Sabbat. Dit was die Christen kerk, geestelike Israel. Verlossing is oop vir die Jode soos vir enige iemand anders, maar daar's 'n voorwaarde. En dit gaan nie wees vir 'n nasie nie, nie volgens die Bybel nie. Hier sê Matteus die beroemde vers, Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig hulle wat na julle toe gestuur is. Hoe dikwels wou ek julle vergader onder my vlek, maar julle wou nie en julle huis is woes en leeg, dis verby. As nasie is dit verby, volgens hierdie teks. Romeine 10 vers 12, daar is geen verskil van nou af tussen 'n Jood en 'n Griek in die vorm van verlossing. Nou kom ons gaan weer terug
na messiaanse verwagting. Hier is professor Gershom Shalom. Hy is professor van Joodse mysticisme by die Universiteit van Jerusalem en hy het geskryf die volgende. Die Joodse geloof in al sy vorms en manifestaties het altyd 'n konsep van verlossing gehad wat in die publiek plaasvind. Which takes place publicly. Hoe is dit? In deur wat? Deur opser Wasie, almal sal dit kan sien. Dis op die toneel van die geskiedenis binne die gemeenskap wat hierdie verlossing gaan plaasvind. Die in kontras in die Christendom is verlossing 'n gebeurtenis wat op die geestelike ongesiende vlak plaasvind. So die twee is verskillend. Die een betrek die individu en die ander ene betrek die hele nasie. Is daar mense in ons land wat 'n nasionale verlossingsideologie het, ja of nee? Die verdrukker sal verdwyn en die volk sal weer regeer. Dis 'n nasionalistiese siening. Die Bybel sê verlossing is vir almal. Soos wat Moses die slang opgelig het in die wildernis, so moet die seun van die mens opgelig word en daar is hierdie wonderlike woord, sodat, wat is die woord? Wie ook al glo in hom, nie moet sterf nie, maar die ewige lewe kan beerwe. Wie ook al hom sal bely voor die mense. Enige iemand kan verlossing kry. Galasië sê, Christus is van geen effek van julle, julle wat geregverdig wil word deur die wet. Verlossing is deur genade in Jesus Christus en nie deur ons werke nie. Daar is nie so 'n verlossing nie. So besnydenis of onbesnydenis het geen waarde nie. Hoekom hardloop julle en julle klou nog aan julle ou leerstellings? Nou, dit is wat die Jode leer in hierdie messiaanse Joodse geloof. Hier is die messiaanse Joodse manifesto. Hy sê, traditioneel sê die Jode dat die rabbies bepaal die halakha. Nou wat is die halakha? Die halakha is die metode hoe jy moet loop. Wat jy moet doen om verlossing te kry. Wie bepaal dit? Die woord of die rabbi? Die rabbi bepaal dit. Goed. Die Nuwe Testament, hulle is mos nou messiaanse Jode, vat hierdie autoriteit van Yeshua na Yeshua se disippels toe. En volgens Matteus, hulle moet mos al die name word vir Hebreëus. Dis Matteus sal dit die leierskap wees wat daarna die gesag beoefen. So, hulle sê baie duidelik, jy mag geen uitleg gee nie, jy mag geen besluit neem nie. Dit is die rabbies wat sal besluit hoe jy moet loop en wat die uitleg van 'n Bybelvers op 'n profesie is. Nou, ek was in Israel en ek was hier by die klaagmuur. En jy weet, dit is tragies. In die ou dae, toe ek lank gelede daar was, as 'n orthodoxe Jood van voorgekom het, het hy sy hoed so voor sy gesig gehou, sodat hy nie besmet word met jou onreinheid nie. Hy wou jou nie eens sien nie. Hy sou nooit met jou gepraat het nie. Maar toe ek hier was, toe kom 'n jong rabbi na my toe. Want die ekonomie knyp. En hy wou weet of hy dalk 'n voetjie van my kan kry. Nou ek is 'n lelike mens, met soms goeie bedoelings. En ek het gedink, jy weet, ek wil hom graag help. Maar hy was verskriklik verleë om met my te praat. En ek dink toe, ek gaan die geleentheid gebruik om 'n bietjie met hom te gesels. Toe sê ek, ja, ek is gewillig om jou te help, maar jy moet 'n bietjie met my gesels. Oeh, dit was ongemaklik. Uiteindelik sit hy so 'n bietjie weg van my en hy gesels.
En ek gesels toe oor die dinge in die Ou Testament wat wys na die Messias. En vra vir hom nou, hoe vertolk hy hierdie dinge? Wat maak hy met Jesaja 53? Wat maak hy met dit? Wat maak hy met dat? Wat maak hy met Daniel? En hy was ontsettend ontstel. En uiteindelik sê hy vir my, jy durf nie oor hierdie dinge dink nie. Toe sê ek, en hoekom nie? Hy sê, want dit is nie vir jou gegee nie. Net die rabbi mag sê wat dit behels en wat dit beteken. Jy mag nie vir jouself dink nie. Toe sê ek, maar praat God nie met ons allemaal nie? Nee, hy praat net deur die kerkvaders, Abraham en sovoorts, al deur die eeuwe en uiteindelik met die rabbies en hulle sal vir jou sê wat jy moet geloof. En dan sê ek, toe sê ek vir my nou, maar wat is dit nou nie strook met wat letterlik daar staan nie? Dan sê jy, nou maak het nie saak nie. Jy geloof wat hulle sê, nie wat die woord sê nie. So dit is bevestig daar, die man in my teenwoordigheid. Die Messiaanse Jode glo nie aan die profesie nie. Die Tanak, dit is hulle Bybel, dit is die Messiaanse Jode, wat nou kamstig voorgegee word vir die wereld as Christene. Sê die volgende, oor Daniel 9, 25 en 26. The anointed leader, die gesalfde een, waarvan die woord praat in 25 en 26, is in Hebreeus Mashiach, Messias. En die Christene het daar baie gespekuleer, sê hulle. In die context van die historiese verwysing, is hierdie gesalfde, waarskynlik Zerubabel, of die hoëpriester Joshua. En die gesalfde een is waarskynlik die hoëpriester Onias die derde, wat gesterf het in 171 voor die Christelike era. Dis hulle studienotas. Dis ongelooflik. Daniel 9 vers 25 verwys absoluut na Jesus Christus as die Messias en die datums is baie duidelik dat hulle net in Jesus se tyd vervul kan word. Hierdie tyd is hopeloos verkeerd bereken. Dit is trouwens amper 200 jaar voor die Messiaanse tyd wat daar gegee word. So dit is totaal onbybels wat hier staan. Maar dis wat hulle moet leer, want dit mag nie Jesus wees nie. Dit mag nie Jesus wees nie. Jesaja 53, lees het maar, dis seker die fantastiese Messiaanse voorspelling, 750 jaar voor Christus. Wat sê die Tanak, daar oor. Dan sê, Christen het gesê dat hierdie verse verwys na die komst van Jesus, maar die middeleeuwse rabbies het sterk kapsie daarteen gemaak, ek kan ook verstaan hoe kom. Hulle sê, hierdie dienskneg, wat sou kom, verwysende na die tekste in die Bybel wat na Jesus toe wys, is waarskynlik die nasie van Israel. So dis nie Jesus nie, dis die nasie van Israel. En die nasies is verstom dat so 'n onbenullige groepie uiteindelik so belangrik gaan word in die goddelike plan. Jesus is weg, in Daniel 9, Jesus is weg, in Jesaja 53. En die paus sê, is ok, ons is maaikies. Hier is hy en hy dra selfs die simbool van die Joodse hoëpriester. Hy was die eerste paus wat dit om sy nek gehang het. So daardie gee hy voor dat hy die hoëpriester ook van die Jode is. Dit is baie verwant. En hulle kom toe by mekaar en hulle ruil hulle geskenkies uit en hulle skud blad en hy gaan sit in die sinagoge Benedikt en hy luister en hy wag vir hierdie messiaanse vervulling. En hier praat hulle kardinaal Kasper, en hy hou die Talmud op, saam met die rabbi, wonderlike boek om te lees, wat sê die Talmud oor Jesus? Ek kan het nie eens vir julle sê nie, dis die verskrikkelijkste goed, soos dat hy gekook word in, en dan gaan ek nie vir julle sê waar oor het gaan nie, en hoe hulle hom vervloek, maar die twee gelowe hou dit op, as gesaghebbende boeke, ek is hier vanavond as julle, as 'n vriend, in vriendskap, wat deel in hierdie confidence, hierdie vertroue saam, dat ons saam mag loop, en dat ons op hierdie geestelike pad saam kan loop. Ratzinger, die huidige paus,
Hy sê ons moet die liturgie moet ons hernie in ons aanbidding. Ons moet kyk na die ritme van die week, hoe het beweeg na die Sabbatdag, ons moet kyk na die groot feesdae en ons moet dit koppel aan die feeste van die heiliges en ons moet kyk na die Pasga en ons moet kyk na die Christen Paasfees en ons moet hulle aan mekaar koppel. En so hier is 'n geweldige dryfkrag om die feeste te hou. So hier was die feeste van die Jode, die Pasgafees. Wat het gebeur op die Pasga? Die lam is geslag. Hoe is hy vervul? In die kruisiging. So moet ons vandag die Pasga vier, ja of nee? Wat doen ons as ons die Pasga vier? Ons sê, Jesus het nie gekom nie. Hy is nie gekruisig nie. Die feest van ongesuurde brode, wat het dit beteken? Het was die volgende dag, Christus in die graf. Hy het het vervul. Die feest van eerste vrugte, Nisan 16, is die opstanding. Is die derde dag. Christus het het vervul. Ons hoef het nie te hou nie. The Feast of Weeks, 7-6. Pinkster. Die uitstorting van die Heilige Gees om aan die wêreld bekend te maak dat die Messias, Christus, Jesus, die Verlosser is, om die kerk te bemagtig om die verlossingsboodskap in Christus te verkondig. Is daai Heilige Gees ooit verwyder van die kerk vanaf daai dag, ja of nee? Ja of nee? Moet ons jaarliks 'n Pinkster hou om die Heilige Gees weer na ons toe te roep of is hy gegee klaar? Hy is gegee. Hy is gegee. En as ons kyk na die ander feeste, dis 'n bietjie moeilik, die basyne en die dag van versoening en die fees van tabernakels. Ek het 'n hele lesing daaroor, ek wil nie vanaand daaroor ingaan nie, maar dit is vervul in die geskiedenis van die Christelike kerk. Daar's 'n lesing daaroor, u kan daarna kyk, dit gaan oor die heiligdomsleerstelling. Hy sê dit in Kolossense 2, dat die handskrif van ordinansies wat teen ons was, verwyder is en teen die kruis vasgespijker was. Nou daardie handskrif was die seremoniële wet. Dit was teen ons, dit is langs die ark geplaas, langs die verbondsark, en daar was dit as 'n getuie teen ons. Dit was die seremoniële wet wat gewys het na Christus. So, dis 'n lesing ook op sy eie. Maar hierdie dinge sê vir ons dat die feestye is vervul in Christus. Neem hierdie boek van die wet en plaas dit langs die sy van die verbondsark en daar mag dit 'n getuienis teen ons wees. Efesiërs sê hy het in sy vlees hierdie vyandskap van die wet van die gebooie in ordonansies, dis die seremoniële wet, nie die morele wet, het hy verwyder. So in Christus is al hierdie dinge vervul. Daniël 9:27, in die middel van die week sal hy die slagofferstelsel laat beëindig. Hy is die vervulling daarvan. Hulle doen wonderlike dinge met hierdie teks. Christus het gekom in 31 AD, het die ware slagoffer plaasgevind daar op Golgotha. En het was in Christus wat hierdie verlossing gekom het. Goed, nou gaan ek na nog 'n aspek toe, voordat ek kom by die moderne Israelvisie. Wat het ons tot dusver vasgestel? Kom ons som net vinnig op. Daar is net een Israel, daar is nie twee Israels nie. Stem julle saam? Geestelike Israel is almal wat in Christus is, of hulle nou Jood is wat Christus aanvaar, of het heiden is wat Christus aanvaar, hy word erfgenaam van die belofte, reg of verkeerd. Die koninkryk is iets wat nie kom deur observasie nie, die koninkryk is hier binne in jou, dis 'n verwagting, 'n messiaanse verwagting van individuele verlossing in Christus Jesus. Is dit wat die Bybel leer, ja of nee? Goed. Jesus, mag ons Jesus sê of moet ons Yeshua sê? Dis 'n groot polemiek in die land vandag. Die Nuwe Testament is in watter taal geskryf? Is in Grieks geskryf. Is nie in Hebreeus geskryf nie.
Daar is 'n paar Hebreëse geskrifte, maar die Nuwe Testament is in die voertaal van die tyd geskryf. Die Here het altyd gepraat met die mense in die taal van die tyd. Toe die reformatie kom, in watse tale is die Bybel beskikbaar gemaak? In die taal van die volke, sodat almal dit moet kan verstaan. Net so, in die tyd van Jesus was die voertaal, die intellektuele taal, en die algemene taal was Grieks. En die plat taal, wat almal verstaan het, was koin Grieks. So in watse taal is die Bybel toegeskryf, en watse Grieks? Koin Grieks. Goed. So die Bybel is in Grieks geskryf, Johannes 1 vers 38. En toe kom Jesus, Jesus, en hy sê, wat sien julle? En hulle sê, Rabbi. Maar daar is die Hebreëse woord. So die algemene Griek sal die Hebreëse woord nie verstaan nie. Nou sê die Bybel, vertaal beteken dit, leermeester, die daskalos. So hier word die Bybel geskryf in Grieks, hier word die Hebreëse woord gebruik, en onmiddellik word die Hebreëse woord vertaal in wat? Grieks. Dis soos wanneer ek vir julle in Afrikaans iets skryf, en ek gebruik 'n Franse woord wat vir julle niks gaan beteken nie, so dan moet ek in hakkies sê, dit beteken in Afrikaans wat het ook al beteken. So die feit dat die Bybel elke keer wanneer 'n vreemde woord gebruik word, 'n vreemde taal, behalwe die voertaal, soos Hebreeus daar, dit vertaal, sê vir ons in watter taal is hy geskryf? Hebreeus. Nee, Grieks, anders sou dit nie in Grieks vertaal het nie. Hier kry ons dieselfde. Johannes 1 vers 41. Hy praat oor Simon wat gevind is en hy sê vir hom, ons het die Messias gevind. Messias. Is dit 'n Hebreëse woord of 'n Griekse woord? Dis 'n Hebreëse woord. So onmiddellik, die Bybel sê, vertaal beteken dit Christos. Daar's die Griekse woord. En wat sou Christos wees in Engels? Christ. So die Bybel gebruik Jesus Christos in die Grieks. Johannes 1 vers 42, hulle praat oor die disciples en dat hulle Cephas geroep het, Cephas, daar is die woord, wat vertaal is, 'n klip, Petros. So elke keer wanneer 'n woord gebruik word, soos Hebreeus, word het in Grieks vertaal. Hier, Cephas, is 'n Arameense woord. En dit was ook nie meer die algemene voertaal nie, behalwe van 'n sekere groep mense, so dit word vertaal vir hulle as Petros. Hier word die woord gebruik in Johannes 9:7, gaan na die poel van Siloam, en vertaal beteken dit gestuur, apostello. So die Bybel is in Grieks geskryf. Nou as die Bybel het goed dink om die naam Yeshua, Messia, te vertaal as Jesus Christus. Is het verkeerd om Jesus Christus te sê, ja of nee? Nee. Dis Grieks. Hebreeus sou wees Yeshua, Messia. Wat sou dit wees in Engels? Jesus Christ. Wat sou dit wees in Duits? Jesus Christus. Wat sou dit wees in Afrikaans? Jesus Christus. Goed, nou sê die manne, maar wag 'n bietjie. Die letter J het nie bestaan nie. Hy bestaan net 400 jaar. So dit kon nie Jesus met 'n J gewees het nie. As dit geskryf moes word, dan moes dit met 'n I wees of met 'n Y soos Yeshua, maar definitief nie 'n J nie, want hy het nie bestaan nie. Korrek, hy het nie bestaan nie. Daar was net 'n Y. Soos yes in Engels, met 'n Y geskryf. June is vandag geskryf hoe? Met die letter J. Nou wat is die klank van daai June?
is 'n tj-klank, tj-klank. En yes is 'n j-klank. So in die ou dae was daar een letter wat al twee klanke gewys het. En soos die taal gevorder het, het dit problematies geword. En om die fonetiese probleem op te los, het hulle die letter J geskep om die klank foneties duidelik te maak. So jy kan nie absoluut seker wees dat dit Jesus was nie, Jesus, soos die Duitsers sê Jesus, want die J daar is 'n J klank, of het 'n Y was nie. So foneties het hulle dit reggestel, maak dit die naam verkeerd, ja of nee? Nee, dit is net 'n uitspraak, hulp. As ek Pole toe gaan, dan is my naam Professore Volterra Feitski. Is dit verkeerd? Nee, is absoluut korrek. As my naam Johannes is, en ek gaan Engeland toe, wat is my naam? John. Julle kan dit maar daar in die evangelies lees. So, as 'n naam vertaal word, maak dit die naam dan verkeerd, ja of nee? Nee, dit maak het net 'n ander taal. En verlossing is nie deur uitspraak nie. Verlossing is deur die persoon, Jesus Christus. Maar nou sê dit, almal wat my naam aanroep, en almal wat volgens my naam vra, waarvoor staan die naam? Die naam staan vir die karakter. Nou die Engels en die Afrikaans bring dit baie mooi uit. In Engels, as ek hof toe geneem word omdat ek iemand beswader, dan is dit defamation of character. Wat is daai selfde ding in Afrikaans? Naamskending. Kan ek iemand hof toe neem omdat hy my naam verkeerd uitspreek? Nee, dis belaglik. Daar is nie so 'n ding soos verlossing die uitspraak nie. Dit gaan oor verlossing in Christus en die naam wat ek op my neem is sy karakter. En die basiese gedagte wat jy moet onthou, as die naam Jesus gebruik is in die Bybel, en hy skryf Paulus aan die Hebreërs, hy skryf aan die Jode. Hoekom gebruik hy die naam Jesus en nie die naam Yeshua nie? Want hy skryf die brief in Grieks en dan is dit Jesus. So die naamkwessie is 'n geweldige turkvy in hierdie wêreld vandag. Maar verlossing is nie die uitspraak nie. Nou kom ons kyk na die Israel visie. Die Israelvisie is nie net 'n Suid-Afrikaanse ding nie. Hier is Herbert Armstrong en hy is een van die groot manne wat in die Armstrong-beweging die Israelvisie bevorder het. En hy skryf van die Verenigde State en Groot-Brittanje in die profeseë. En hy vat hierdie letterlike konsep en hy sê die koninkryk is letterlike Israel. Nou wie is Israel? Volgens hom. Hy sê in die ou dae het ons nie geweet waar die verlore stamme van Israel heen gegaan het nie. En jy moet ook nie Israel met Juda verwar nie, sê hy. Maar vandag weet ons waarheen hulle is. So, in die ou dae het ons nie geweet waar die verlore 10 stamme is nie, maar vandag weet ons. Vertel ons, wat sê die Bybel van daardie stamme? Hulle het afgode gedien en die Assiriërs het hulle gevange geneem en hulle het geïnkorporeer geraak in Assiriese nasies. Die Bybel sê niks van hulle het hiernatoe getrek as afsonderlike state en hulle was veroverde lande. Die Bybel sê niks, hulle het getrek soontoe as 'n afsonderlike volk en daar het hulle self gevestig nie. Maar hy sê, hy weet presies waar hulle self gevestig het. So die nasionale grootheid en die beloftes van Israel geld vandag nog. Dis nie die Jood wat dit kry nie, dis Juda, dis Israel, dis die verlore 10 stamme. En wie is dit? Hy sê dis ons wit
Engelssprekende volke wat Israel is. So dis Britse Israel visie. En al die beloftes van nasionale grootheid in die wêreld gaan na hulle toe. Hulle is die erfgename volgens die beloftes. Onthou die belofte moet letterlik wees. So hier is die troon waarop die konings en die koninginne van Engeland getroon gekroon word. Nou waar kom hierdie stoel vandaan? En hier is 'n spasie hieronder waarin daar 'n baie belangrike klip geplaas word. Nou hier is die teologie. Dis waar, né? Dis nie 'n grap nie. So dis die troon waar die koningin en waarskynlik prins Charles gekroon gaan word. Nou volgens hierdie teologie het Jeremia hierdie klip na Engeland toe gevat. Eintlik na Skotland toe. En hierdie klip kom dus uit Israel. Nou wat se klip is dit? Volgens die teologie is dit die klip waarop Jakob sy kop gerus het. En hy is nou in Engeland. Die Bybel sê nie waar heen Jeremia getrek het nie. Maar hierdie manne spekuleer, hy het hierdie klip Engeland toegebring. En in plek van die kop is dit die ander deel van die anatomie wat op hom geplaas word wanneer die koningin gekroon word. So daar is die troon met die klip in plek. Nou die geskiedenis is interessant. In 1996 het die Britse regering besluit dat die klip weer Skotland toe mag gaan. Die Skotte was baie kwaad omdat die klip daar verwyder is, maar sy het dit in Edinburgh kasteel geplaas wat 'n vesting van die Britte is. Wat die koningshuis is of die koninklike huis wanneer sy daar gaan. En die klip word net weer uitgehaal wanneer 'n koning of 'n koningin gekroon word. So hier is nou Armstrong se teologie. Hy sê hierdie beloftes is nie 'n saad nie. Dit is 'n belofte aan Israel. Natuurlike, vleeslike, letterlike Israel. Ons moet hierdie beloftes verstaan. En dan gaan hy voort en hy verduidelik dat baie nasies onderdanig sal wees aan hierdie letterlike Israel. Goed, Britse Israel visie. Dan verwyder hy die geboortereg en die scepter, want hy moet nou die kerkperiode en die letterlike Joodse beloftes of Israel beloftes moet hy van mekaar skei. So hy sê daar is die geestelike beloftes, hulle is in Christus, maar die materiële beloftes van nasionale grootsheid, dit is vir die Britse volk en sy nasate. Is dit nie lekker nie? So, verlossing kom deur Brits wees. It has to do with race, not grace. So dit het te maak met ras, nie met genade nie. En dit is ongehoorde rykdom, materiële bronne, grootheid, mag. Dis 'n magsteologie. Goed, so hy skei Juda en Israel. Nou kyk wat doen Jesaja. Jesaja sê, al twee huise is Israel. He will be as a sanctuary, but as a stone of stumbling and a rock of offense to both the houses of Israel. Al twee huise van Israel. So die Bybel maak nie hierdie verskil nie, Armstrong maak hierdie verskil. Nou daar's mense wat ontsteld is omdat net die Britte Israel is. Die hoop van die Christen is die koninkryk en ons wag vir hierdie dag, sê 2 Petrus, wanneer die elemente sal smelt en wanneer daar hierdie vuur gaan kom en waar ongeregtigheid verwyder gaan word en die regverdiges die plek van hierdie geboorteplek gaan beerwe. Nou luister hoe ver strek hy nou sy semantiek. Soek julle 'n bewys dat net die Engelssprekende vandag Brittanje en Amerika die letterlike Ephraim en Manassas, die verlore stam van Israel? Kom ons kyk na die woord, dan sê hy, kom ons kyk na die woord van verbond.
In Hebreeus is dit berit. En as jy nou mooi jou fonetika reg kry, dan klink dit mos amper soos prit. Goed, en as ons dan nou dit 'n verbondsvolk maak, dan moet dit word British. En derhalwe is ons British of die British Isles. Daar is julle bewys, die Britte is die verlore stam van Israel. En as jy nie Brits is nie, dan gaan jy nie hierdie verlossing kry nie. Nou, daar is sommige mense wat 'n bietjie ontsteld is en sê, hoekom net julle, hoekom nie net ons nie? So, ons is die gekose stam van Israel, die volk wat al hierdie beloftes kry. Al hierdie beloftes is ja en amen. En hoekom gaan dit nou so sleg? Want ons gryp dit nie. Ons moet glo dat dit so is en dan sal dit gebeur. En al die vloeke wat ons nou het is maar net berispering van die Here. Maar dit gaan kom. Goed, daar is die een groep. Die ander Europeërs sê, nee, wag 'n bietjie. Skoon my, wat van my? So hier is 'n ander groep, die Mishpasha Lev Hishon, wat ook al. Hulle sê, wel, ek gaan nie al die goed lees nie, dit is net ongelooflik. Hulle sê, nee, verlossing is universeel, dit is vir allemaal. Allemaal is Israel. So, die Heilige Gees, hy is vroulik, en sy naam is Ruach HaKodesh, as 'n vroulike Heilige Gees, en allemaal is verlos, en daar is nie net een liggaam van Christus nie, allemaal is verlos, dit is 'n universele verlossing, maak die saak wat jy doen nie, daar is 'n onsterflikheid van die siel, daar is 10 stamme, maar hulle is nie verlore nie, hulle is oral oor die wêreld versprei, en daar is nie net Britte wat verlos word nie, die hele wêreld gaan verlos word, wonderlike teologie. En hulle gaan 12 eindtydstede bou, sodat ons die moeilike tye in die millennium kan oorleef, en hulle gaan dit binnekort doen. Dit gaan baie wonderlik wees. Hulle gaan nie meer Sondag hou nie, hulle gaan nou Sabbat hou, en hulle gaan ook die name Elohim, Yahweh, Yeshua, Ruach HaKodesh, in die plek van die heidenname God, Jehovah, Jesus, wat ook al, gaan hulle gebruik, en so gaan dit aan. So daar is nie 'n hel nie, almal leef vir ewig, en is 'n interessante teologie. Republiek Israel, wel, hy is maar net deel van die geheel, daar is niks groots daar omtrent nie, en allemaal is verlos. So dis hulle sienswyse. En hulle wil die hele wêreld bekeer, sodat uiteindelik die dinge kan regkom. Goed, en nou kom ons na Suid-Afrika. Dit begin met Pastoor Neser, en hy skryf oor die oorsprong en die geskiedenis van die wit ras. Nou het ons 'n nuwe Israel-visie. Nou is dit nie net die Britte nie, maar dis die Europeërs wat die verlore stamme is, en die wit Afrikaner, volgens hierdie sienswyse, is een van die verlore stamme. Het jy geweet dat Abraham, Isaac en Jakob was nie Jode nie? Lees hierdie boek om dit te verstaan. Hulle was nie Jode nie, hulle was Israel. En wat is die uiteindelike doel? Met die wederkoms gaan Israel geregenereer word. En hierdie visie gaan plaasvind in die letterlike stam van Israel hier in Suid-Afrika. En wie is hulle? Die Anglo-Saksers, die Germaanse, die Keltiese stamme, hulle is Israel. En die hele Israel gaan verlos word. En dan verhaal hy so aan en hy sê, Jesus sê, ek is nie gestuur behalwe na die verlore skape van die huis van Israel. Hy haal hierdie verhaal aan in Matteus 15, 24. En dis sy teologie. Daar's net een Israel, dis die verlore stamme, net hulle is gered, niemand anders nie. Wat sê die Bybel? Die Bybel sê, wie ook al, reg of verkeerd, wie ook al hom aanroep, wie ook al in hom glo, hier is het nou net spesifieke mense. Mense, hierdie teologie raak nou baie interessant. So net hierdie wit mense, wat hier in hierdie land bly, is verlos. Al die ander
elke stam en taal en ras en nasie en volk. Dis nou 'n probleem. Hoe los ons daai probleem op? Wel, ons sê, hulle is nie werklik mense nie. So hulle geld nie eintlik as rasse en tale en stamme en volke nie. Hulle is dan iets anders. So, wie is dan geskep? Ons is geskep. Waar kom hulle dan vandaan? As hulle nie geskep is nie, waar kom hulle dan vandaan? Wat sê die teologie? Hulle sê, wel dan het hulle die evolusie ontstaan. En daar was 'n ware skepping, en dan was daar hierdie gedrogspul, en hulle is nou amper soos mense, maar nie heeltemal nie. Jy weet, hierdie teologie is nogal diepgaande. En dan het jy nog groepe binne in hierdie teologie, wat van Jesus Christus 'n gewone geskape wese maak. Want hulle gaan direk na die Vader. Hulle gaan nie deur die Seun na die Vader nie, maar die Bybel sê niemand kom na die Vader behalwe deur wie nie? Deur Jesus nie. Dis 'n gevaarlike teologie. Die Seun word verwerp op grond van 'n valse uitspraak van die naam. Van die veronderstelling dat dit Hebreeus is terwyl dit eintlik Grieks was. En van 'n letter wat foneties verander is. Die naam staan vir die karakter. Die naam staan vir die karakter. Die naam is dus nie iets wat jy moet reg uitspreek om verlos te word nie. Jy moet die verlossingsplan aanneem. Nou ja, hierdie teologie raak nou ernstig. Jesus sê, ek is gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Nou wil ek julle hierdie teks net gou deurwerk. Kom ek vertel vir julle die storie. Jesus gaan en hy stap na Tyrus en Sidon. Hy stap ver. Hy stap uit Israel uit. Hy stap noorde toe. Hy stap weg van die volk van Israel en hy stap al daai pad na Tyrus en Sidon toe. En daar kom 'n vrou na hom toe. En sy sê vir hom, wees my genadig, o seun van Dawid. My dogter is demonies besete. Nou het hy sy disippels by hom. Wat dink die disippels? Hoe vind verlossing plaas? Nasionaal, 'n nasionale verlosser, net Israel gaan gered word, die Romeine en al die ander gaan uitgewis word, reg of verkeerd? Hy antwoord daar nie 'n woord nie. Die disippels is half trots op hom. Hy sê niks. Uiteindelik hou sy aan en sy praat met hom. Sy hou nie op nie. Die disippels sê uiteindelik, stuur haar weg! Maar sy skree hier al agter ons aan. Jesus antwoord en sê, ek is nie gestuur behalwe na die verlore skape van die huis van Israel. En daar hou Jesus op met sy, of Neser, op met sy aanhaling. Maar hy lees nie verder nie. Toe kom sy na hom toe en wat het sy gedoen? Sy het hom aanbid. En sy sê, Here, help my. En hy sê, dis nie goed om van die kinders die brood te neem en dit na die klein hondjies te gooi nie. Wie se teologie is dit? Dis die fariseëse teologie. En sy sê, ja, Here, maar selfs die klein honde eet die krummels wat van die meester se tafel afval nie. En die Here sê vir haar, vrou, groot is jou geloof. Laat dit wees volgens jou begeerte. En haar dogter is daardie oomblik en daardie uur genees. Wie is Israel in hierdie storie? Sy is Israel. En wat 'n les is dit vir die bevooroordeelde gedagtes van sy disippels. Hier is dit sy wat Israel is. En hy stap om daai een siel te gaan red. Al die pad tot by Tyrus en Sidon.
Nou hoeveel groepe sê dat hulle Israel is? So net so terloops. Hierdie teologie gaan nou so ver om te sê net blankes gaan hemel toe. Nou ek wil julle sê een van die profete van die Israel visie was aan huisspan van my by my, want hulle hou van die eskatologie wat ek bring. Hulle het net 'n probleem met my teologie. En ek was hier daar nie. En die man het met my vrou gesels. Sy was met sy groep daar. En toe sê hy iets wat my vrou laat bloos. Nou ja, ons hoef nie daar in die details om te gaan nie. Hy het seker vir haar gesê, sy is 'n mooi vrou. Sy is 'n mooi vrou. Hy mag het maar sê. In elk geval, toe bloos sy. Toe sê hy, sien jy, jy is een van ons, want jy kan bloos. Dit is baie interessant. Verlossing deur bloos. Verlossing deur pigmentasie. Is daar so 'n ding soos verlossing deur pigmentasie? Nee. Daar is ook nie verlossing deur bloos nie en daar is ook nie 'n verlossing deur uitspraak nie. Johannes die Doper sê vir die Jode, julle sê, julle is Abraham se nasate, dit gaan julle niks help nie. Wat sê hierdie manne? Sê dieselfde. Ons is die nasate, ons is verlos. Jy gaan nie verlos word deur jou genealogie nie, deur jou geboortereg nie. Jy gaan verlos word deur wat jy doen in jou verhouding met Jesus Christus. Dis wat die saak is. Hierdie ideologie is gevaarlik. En wie definieer nou dat jy Israel is? Daar is die een man sê, is net die Britte. Daar is die ander man, hy sê, nee, is hele wereld. Hier kom die man en sê, nee, is alles wat wit is. En wat moet hulle dan maak met die Bybel en met die geskrifte van Paulus? Wat doen sommige met die geskrifte van Paulus? Hulle gooi dit se muur uit. Hoekom? Want Paulus het die evangelie gebring aan die heidene en dit verbastering weg daarmee. So die hele geskrifte van Paulus word uitgegooi en daar's geen basis nie. Hulle sê hulle bly net by die Torah. Hulle verander die Torah sodat daar evolusie is, sodat hulle hulle ideologie kan volg. Hierdie is 'n verskriklike verwarring. Kom ons kyk 'n bietjie hier. Hier is die groepe in die wêreld wat sê hulle is die verlore stamme. So moenie dink hierdie posisie geld net vir blanke Suid-Afrika nie of net vir Britte nie wat op spesiale klippies getroon word nie. Ben Ephraim van die suide van Israel. Dis 'n stam. Hulle sê hulle is Israel. Hier in die noorde van Israel, ag van Indië is daar 'n stam. In Ethiopië kry jy die Ethiopiese Jode, dan kry jy die Persiese Jode. Hulle sê hulle is die verlore stam van Israel. Dan kry jy die Igbo-Jode van Nigeria. So hier is wit mense en hier is swart mense. Jy kry die Lemba-stam van Suid-Afrika. Hulle sê hulle is die verlore stam. Dan kry jy die etniese Afghane. Hulle sê hulle is die manne. Dan kry jy die Chinese, sommige Chinese. Hulle sê hulle is die verlore stam. Dan kry jy mense van Afghanistan, van Wes-Afrika, van Nigeria. Die Igbo mense, almal sê, nee, dis ons. Dis die julle nie, dis ons. So staan in die lyn. Hier is die swart Israeliete, die Hebreëse Israeliete. Ek het die voorreg gehad om met die koningin van hierdie mense te praat. Vooraanstaande mense. Maar die ideologie is, dis net die swartes. Dis hulle wat gaan. So jy het mense wat sê, jy moet swart wees, daar's mense wat sê, jy moet wit wees. Hulle is die bloedlyn, hulle is die Israeliete wat dit gaan beerwe. En hulle het getrek hier in Afrika in en hier na die suide van Afrika en swart Afrika is die manne. Die Rastafari, hulle sê, hulle is die verlore stam van Israel. En net swart mense gaan hemel toe. Hulle sê, Haile Selassie, hy was die Messias, die swart Messias. Nou as jy verwarring wil sien, dan moet jy kyk na 'n wit Rastafari. Dis verwarring. Ek het hulle ook al gesien.
Maar hulle hou net van nak rondloop en swem in die natuur en sulke goed. Ja, baie interessant. Verlossing deur al hierdie dinge. En hulle sê, hulle is die nasate van Salomo en die koningin van Skeba. Is dit nie lekker nie? Dit is die Rastafari en daar is sy majesteit, hy is Selassie en hy is 'n God koning. Nou ons regering stel hulle ook belang in sulke goed. Wel, hier is die vorige president van Suid-Afrika met die gekose eerste vrugte organisasie, die Swart Hebreëse Israeliete. En hulle het 'n konvensie gehou hier in Suid-Afrika en hulle is begroet deur die president van hierdie land. Die Hebreërs sê hulle die ark van die verbond en hy is daar by hulle in Ethiopië. En daar het hulle hom in daai eenste gebou as die ark van die verbond. Net niemand het hom nog ooit gesien nie. So daar is so baie ideologieë. Jy moet pikswart wees om hemel toe te gaan. Jy moet wit wees om hemel toe te gaan. Verkieslik Brits of Suid-Afrikaans. Of jy moet een van die ander wees. Daar is geen verlossing deur pigmentasie nie. Daar is geen verlossing deur jou bloedlyn nie. Niemand word gered op grond van sy herkoms, sy voorkoms of enige iets wat met enige een van daai goed te maak het. Jy word verlos deur jou verhouding met Jesus Christus. As jylle in Christus is, dan is jylle Abrahamse saad en erfgename volgens die belofte. So hierdie gedagte wat in die land omgaan, is nie bybels nie. En ek weet mense gaan kwaad wees vir my, en hulle gaan sê, jy spreek die name verkeerd uit, ek glo nie in verlossing die uitspraak nie. Matteus 11:28 sê, kom na my toe, almal wat bemoeid is, almal, jy mag iemand, almal, en ek sal julle rus gee. Hy het gekom om te red wat verlore is, of verlore was, of is. En die gees en die bruid sê, kom, en laat hom wat hoor, sê, kom, en laat hom wat dors is, kom, en wie ook al, laat hom van hierdie water van die lewe vrylik drink. Die skrif sê nie, as jy 'n Rastafari is, kom, of as jy 'n blanke Suid-Afrikaner is, kom. Dit sê dit nie. En daar is nie twee Israels nie, daar is net een. En ons moet 'n keuse maak. Ons gaan ons lewens reg kry, ons gaan ophou met diskriminasie op al hierdie vlakke, dis waar, daar's kulturele verskille, maar God in Jesus Christus het vir elke mens op hierdie aarde gesterf. En om te sê dat een groep verhewe is bo die ander en hom beloftes toeëien wat nie vir die ander is nie, is niks anders behalwe verwaandheid nie. En ons moet keuses maak. En mag die Here ons help om die regte keuses te maak. Kom ons bid. Hemelse Vader, die woord is toch so duidelik. Die Nuwe Testament sê, U is die vervulling van alles wat in die Ou Testament geskryf is. En al die beloftes aan 'n letterlike Israel, is ja en amen in Christus en almal wat hom aanvaar. Help ons om nie 'n eksklusiewe Christus te verkondig nie. Help ons om die hele mensdom te roep na die enigste een wat hulle kan red. In Jesus naam, amen.